LWO in die ateljee te verwelkom en vandag gesels ek met Christof. Dames, Christof, dankie vir jou tyd. Kan jy vir ons vertel waaroor gaan ons gesels vandag? Ja, Jack, baie dankie. Dit is regtig altyd lekker om hier by julle te wees. Um Jack, ons gaan vandag 'n bietjie gesels, ons het rukkie terug gepraat oor progressiewe dissipline aan die werksplek, maar Vandag wil ek 'n bietjie meer net fokus op die op die punte van wanneer dit by dissiplinêre verhoor kom. So wat moet die wat die prosedures is wat gevolg moet word en die vereistes waaraan voldoen moet word wanneer mense 'n dissiplinêre verhoor wil hou. Vertel vir ons hoekom moet 'n verhoor gehou word? Ok, so disiplinêre verhoor moet gehou word um, om seker te maak dat die werkgewer voldoen aan prosedurele billikheid en substantiële billikheid wat die Wet op Arbeidsverhoudinge uh, die vereistes daar stel. So wat baie belangrik is is as al die werkgewer die geleentheid en die werknemer die geleentheid geğun word om syne waar mm -hmm. saak te stel en dan om die um, om hulle getuies te roep, dokumentasie voor te lê en so aan. So ja. Yeah. So wat is die stappe om billike prosedure en substantiëwe regverdigheid te verseker? Ok, so dit is baie belangrik en ek gaan net baie kort en kragtig ja. hou met 'n opsomming toe. So, die eerste die eerste vereiste wat 'n mens moet aan voldoen word is dat die werkgewer moet 'n uh, ondersoek instel om te bepaal of daar wel meriete is om 'n verhoor te hou. So, as die werkgewer dit klaar gedoen het, wat dan moet gebeur het is dat met 'n kennisgewing uitgereik word uh, om die verhoor by te woon aan die werknemer. So, die kennisgewing gaan basies bevat die klagtes wat die werknemer dan uh, moontlik skuldig is, um die tydplek en datum waar die verhoor gehou gaan word en dan daai kennisgewing moet dan so 48 uur voor die tyd om en by. Afhangende van die tipe saak aan die werknemer beteken word sodat die werknemer volgens die klagtes kan voorberei en dat die werknemer kan weet waar die verhoor gehou kan word en hoe laat. Die tweede punt is dat die verhoor moet aan op die voorgestelde datum gehou word. So hmm. selfs uh, indien die werknemer nie die verhoor kan bywoon nie, behoort die werkgewer voort te gaan om die bewyse aan die voorsittende beampte voor te lê. So die verhoor kan an, uh, uh, kan aangaan in die afwesigheid van die werknemer mits daar goeie redes is dat die werknemer dit nie bywoon nie. En nou die werkgewer voel hulle het hulle vereistes nagekom. En dan tydens die verhoor, eh uh, sal die verskillende beampte dan die werknemer vra of hy of sy skuldig pleit, ehm um, en dan op die klagtes teen hom of haar wat daar gebring is. So die werkgewer sal dan die die saak stel teen die werknemer, getuies roep en soos ek vroeër genoem het. Eh hmm. um, en dan die werknemer sal dan daarna die geleentheid hê om die werkgewer se getuies te kruisondervra en self die werkgewer se se weergawe en dan ook waershow. Die werkgewer sal dan die werknemer se se weergawe kan krys ondervra sowel as die werknemer se getuies en swa. So. Um, en aan die heel laaste punt in die, die voorsitter beampte moet dan 'n bevinding maak. So nadat die voorsittende beampte byde die werknemer en die werkgewers se weergawe is gehoor het, plus hulle getuies, dokumentasie en soaan deurgegaan het, moet die wer uh, die moet die voorsittende beampte dan beslis of die werknemer skuldig is of nie skuldig is nie. En dan indien 'n um, ontslag 'n geskikte sanksie is kan die voorsitter van bate dit dan insteel dan is die werknemer dan met onmiddellike effek afgedank. Kristof indien 'n dispute na die KFBA verwys word, is daar sekere punte waarna hulle gaan kyk as dit kom by die ontslag van 'n werknemer. Oké, okay, so wat ons altyd kry is as ons KFB auto gaan of SMAs as wat dit meer bekend staan is, die kommissaris vra altyd: was daar 'n reël gewees? Was die werknemer bewus gewees van die reël of was die moes die werknemer redelik um, verwag vir, gewas om van die reël bewus te wees? En dan die laaste een, as hierdie werknemer daai reël oortree en dan in sekere gevalle waar uh, byvoorbeeld ontslag vir die eerste oortreding van 'n nie 'n billike sanksie is nie, hierdie werkgewer progressiewe dissipline gevolg, soos byvoorbeeld laat kom. Ehm hmm. um, hierdie werk hierdie werkgewer probeer om die werknemer daarvan bewus te maak dat laat kom 'n fout is, was al waarskuwings uitgereik voordat ontslag dan uh, het dan eendag geïmplementeer is. So wie kan die voorsittende beampte van 'n verhoor wees? OK, so dis baie belangrik dat die voorsittende beampte 'n uh, objektiewe, onpartydige derde persoon is tot 'n saak. So verkieslik iemand met arbeidsreg uh, kennis van arbeidsreg prosedures en vereistes. So ons stel altyd voor dat werkgewers uh, regsverteenwoordiger kry of iemand van 'n werkgewersorganisasie. So as 'n hmm. werkgewer nou nie 'n onpartydige persoon het nie, um, en byvoorbeeld jou buurman wat lankjou werk, het kennis van arbeidsreg en hy ken die prosedures en vereistes. Ek kan self so 'n bierman vra, maar dit is baie belangrik dat dit 'n onpartydige persoon, 'n objektiewe persoon in die, in die verhoor is. Moet hierdie verhoor altyd formeel of informeel wees? Okay, 'n verhoor kan 'n uh, formeel of informeel wees, maar dit is baie noodsaaklik dat die werkgewer kan moet gaan bewys dat 'n verhoor gehou was en dat die werknemer kennis gedra het van die klagte teen hom en wanneer en waar die verhoor gaan plaasvind. So, ons stel altyd voor dat eerder as om 'n verhoor informeel af te handel, kry eerder die die professionele op in hou dit uh, hou dit formeel sodat wanneer dit by die KV of as dit by die KV op eindig dat al die papierwerk in orde is en dat al die prosesse gevolg was en al die vereistes aan voldoen was. Kristof het enige navrae, wie kan gekontak word? So enige enige werkgewer wat enige navrae het oor dissiplinêre verhoore um, of enige iets in die algemeen wanneer dit kom by arbeidsreg kan ons kontak by 0861 101828. U hoffelik kan vir ons 'n uh, e-pos stuur by info@lwo.co.za. Dit is dan die LWO by 0861101828 of stuur 'n e e-pos by info@lwo.co.za. Christof, dankie vir jou tyd. Heerlike dag verder. Sê baie baie dankie.